is 'n nuwe dag en ons vier fees oor Academia, die Afrikaanse hoëronderwysinstelling wat haar 10de jaar van klasaanbod vier. Met 26 universiteite in Suid-Afrika, wonderskep die see of nog 'n hoëronderwysinstelling en dit in Afrikaans enigsins nodig is en of daar werklik ruimte daarvoor bestaan. Ons lê vandag die klem op die noodsaaklikheid van 'n Afrikaanse instelling vir en deur die gemeenskap. Ons rusbank gaste wat ek graag aan jou voorstel is Dr. Dirk Herman, Academia direksielid en die bestuurshoof van Solidariteit, Dr. Teens Elof, die voorsitter van die Trust vir Afrikaanse Onderwys en Prof. Dani Goosen, Academia se akademiese hoof. Dis vir my heerlik om met julle te kan gesels oor die noodsaak van 'n Afrikaanse hoëronderwysinstelling. Dr. Elof, ek wil by dokter begin. Ons kyk na Academia en ons weet dit is in Afrikaans. Waarom is dit nog steeds noodsaaklik vir 'n Afrikaanse hoëronderwysinstelling in Suid-Afrika? Wel, Esmarie, ek dink mense moet eers sê dat in die openbare onderwysinstellings is daar maar 1.25 oor. Potchefstroom kampus van Noordwes Universiteit kan mens nog 'n graad in Afrikaans voltooi. By Stellenbosch is daar hier en daar nog so 'n titseltjie Afrikaans. Maar daar is eintlik dus en ek vermoed dat ons oor 'n paar jaar, 5-6 jaar, gaan daar geen openbare instellings wees wat Afrikaans as onderrigtaal gebruik nie, en daarom is dit noodsaaklik. Meer as 8% van die bevolking praat Afrikaans, so selfs volgens die regering se eie ideologie moet daar ten minste 1 of 2 universiteite wees, openbare universiteite, maar dit is natuurlik nie. Dis daarom dat dit noodsaaklik is omdat daar 'n behoefte is vir Afrikaanse hoër onderwys in Suid-Afrika. As 'n mens na die breër Suid-Afrikaanse konteks kyk en ook die Suid-Afrikaanse bevolkingssamenstelling, maak dit vir menigte mense nie sin om 'n universiteit of 'n hoër onderwysinstelling nie daar te stel nie. As ons kyk na ons jong mense wat emigreer, en die werksplekke wat vir Engels, waarom dan nou nog steeds in Afrikaans wil studeer? Kijk, ek dink daar's vir my breedweg 2 redes, 'n pedagogiese en 'n kulturele rede. Maar voor ek daarby kom, wil ek net vinnig sê dat die verengelsing van die samelewing in Suid-Afrika is eintlik nie in pas met wat in die wêreld gebeur nie. Mense wat Engels praat in Suid-Afrika dink Engels is die enigste wêreldtaal. Dit is natuurlik 'n baie groot wêreldtaal, maar daar is ander wêreldtale soos Chinees wat opkom, Spaans is nog baie sterk. In Europa word Engels baie gebruik, maar daar's nog steeds Duits, Frans, Italiaans en so aan. So ek dink die mite dat Engels die enigste taal is wat jou kan help in die wêreld, is nou ons is die tweede punt wat ek daar wil maak, is dat baie van vandag se sakemense in Suid-Afrika, Afrikaanse sakemense, het in Afrikaans skool gegaan, hulle Afrikaans studeer en hulle maak hulle merk in die wêreld. Hulle het nie nodig gehad om na hoërskool te gaan om 'n bietjie Engels te gaan leer nie. Ek dink vandag se kinders het baie meer blootstelling aan Engels. Dit is nie meer so vreemde taal soos wat in my tyd was nie. Maar terug by die noodsaaklikheid vir Afrikaans. Ek dink daar's ek dink nie ek weet dat pedagogies wetenskaplik is moedertaalonderrig eenvoudig die beste. Die Verenigde Nasies sê so, die hele wêreld sê so. En die riglyn van die Verenigde Nasies is dat in 'n land waar daar goeie hulpbronne is vir onderwys, moet dit ten minste tot graad 8 moedertaalonderwys wees voordat dit oorskakel na 'n ander taal toe. In 'n land waar daar nie sulke goeie hulpbronne is, moet dit ten minste graad 10 wees. Met ander woord, daai punt is gemaak ten minste tot by graad 10 in Suid-Afrika. Ek dink daar sal ek dit verder vat en sê daar's dit nog beter as dit kan om tot by graad 12 te kom en nog beter as dit kan ook in ten minste die eerste 3 jaar, die eerste B-graad. Dis die pedagogiese rede. Die kulturele rede is dat gemeenskappe praat die beste, leef die beste, leer die beste in hulle moedertaal sonder my ander tale uit. Gesluit ons woon in 'n veeltalige land, ons woon in 'n veeltalige wêreld. Maar dit is vir my beter dus dat studente in Afrikaans kan studeer ter wille van hulle eie kultuur, want taal is ook 'n vorm van kultuuroordrag. En ek dink dis die 2 redes wat maak dat ek baie positief is oor 'n ook oor 'n hoër onderwysinstelling soos Academia wat verder gaan as net graad 10 of graad 12. Dr. Herman, dit wat Academia vandag is tot 'n groot mate verwesenlik deur die Boufonds. Hoe het die Solidariteit Boufonds tot Academia se totstandkoming bygedra? Dit is eintlik 'n baie mooi storie. Dit is 'n hele klompie jare terug het gewone mense wat werk, mynwerkers en fabriekswerkers, bestuurders, onderwysers, verpleegsters, almal gesê dat ons sal 'n klein deeltjie bydra tot
bouwprojekte. Daar is daarin met hulle gesê, elkeen sal 10 rand bijdra. En die 10 rande het ongelooflik baie geword. Dit is gewone mense gewees. Het is toe opgevolg met die biedorderveld, toch, waar mense selfs 'n bietjie meer gegee het. Hier 100 rand, daar 200 rand per maand. En dit het dit nog sterker gemaakt. En dit is toe nog verder sterker gemaakt met die verseker produk waar jy dier jou korttermijn polis ook kon bijdra. Dit alles samen tot gevolg gehad dat die gemeenskap letterlijk honderde miljoene rande oor die afgelopen 12 jaar bijgedra tot groot bouwprojekte wat insluit uit die aard van die saak Academia en Soltech. En dit is hoekom as jy kyk na 'n instelling soos Academia, dan sien jy hy lewe. Dit voel sommer asof dat sy hart top. En die rede daarvoor is, omdat het gewone mense is, wat Academia sy hart laat klop. Ek wil juist nou daarby uitkom, waarom is het belangrijk vir my en jou en Jan publiek om deel te wees van een gemeenskapsproject, een instelling soos Academia en die oprichting van so'n hoër onderwijsinstelling? Academia is uit een gemeenskap en dan ook vir daar die specifieke gemeenskap en daarom daar die gemeenskap ook dan verantwoordelijkheid neem vir die instelling. Het is belangrijk om te verstaan dat Academia is nie een staatsinstelling nie. Academia is ook nie een besigheidsuniversiteit nie. Academia is een universiteit wat die gemeenskap voor verantwoordelijkheid vat. In hierdie geval spesifiek die Afrikaanse gemeenskap. En indien jy kyk na die afgelope eeuw, dan word daar gesê dat Afrikaans is een van die drie taalwonderwerke van die wêreld. Maar ek dink die taalwonderwerk speel eintlik nog verder uit indien 'n gemeenskap nog 'n stapje verder gaan en sê dat ons neem uit onsself het verantwoordelikheid om 'n universiteit daar te stel. Nou dit is werklik vlakke van selfverweseniking van 'n taal en haar sprekers. En dit is spesifiek wat ons hier sien. So Academia is eintlik dis 'n verdere uitrol van Afrikaans as 'n taalwonderwerk. Prof Goosen, wat is die antwoord wat Academia aan die Afrikaanse gemeenskap bied? Ons lewe in 'n ingewikkelde wêreld. In hierdie wêreld speel Engels 'n baie dominante rol. Dit is ongetwyfeld so. Maar wat ontken word is die feit dat daar ook talle ander tale is waarin akademie beoefen word, waarin geskryf word, waarin navorsing gedoen word, waarin gedoseer word. So ons het in 'n ingewikkelde wêreld te doen van veeltaligheid en ek dink in die toekoms gaan dit nog meer so word. Ons gaan nie minder veeltalig word nie, ons gaan meer veeltalig word. En wat die Afrikaanse wêreld betref, is een van die kenmerkende dinge van die Afrikaanse taal en kultuurgemeenskappe, wat moet ons so te formuleer, is die dinamiese, vibrante, aktiewe aard. Trouwens, ek dink nie, daar is meer aktiewe gemeenskap in Suid-Afrika as die Afrikaans sprekende wêreld nie. Ons is aktief binne in die beroepe, binne in die media, binne in talle ander dinge wat mens kan opnoem. En in daardie wêreld is daar duidelik die boodskap, maar hierdie wêreld wil nog in Afrikaans lewe en dink en doen. En die manier waarop ons dit kan meet is 'n baie eenvoudige maatstaf. Ons kry eenvoudig 'n ongekende hoeveelheid studente wat belangstel in Academia. As ons kyk na die groeikurwe waardeur Academia gaan, goed, is weliswaar van 'n verlaag punt, maar ons groeikurwe is stygend geweldig. Trouwens, ons voorsien vorentoe dat ons 'n groot of 'n medium grootte universiteit kan word binne die afsienbare toekoms. En dit dui daarop dat die Afrikaanse wêreld wil graag 'n Afrikaanse universitaire lewe hê. En Academia antwoord natuurlik op daardie behoefte. En hoe dra Academia op hierdie stadium by tot Afrikaans as 'n akademiese en 'n wetenskaptaal? Ek dink die beste manier waarop Academia Afrikaans kan bevorder is om sy kernfunksies die beste te doen. So as Academia op die gebied van die onderrig, in al sy modusse, want ons het twee onderrigmodelle, 'n afstandsgeoriënteerde model en 'n direkte model, as ons in beide modelle eenvoudig die beste moontlike onderrig doen. Dis 'n tweede funksie, as ons presteer op die gebied van die navorsing ondersteun by wyse van publikasies en dies meer, ons kan baie lank daaroor gesels. Ons is onder andere besig om 'n hele reeks van handboeke te publiseer of ons pas begin met die publisering van sodanige handboeke. As ons daarin presteer in die navorsing, dan bevorder ons Afrikaans. En dan die derde ding, dink wat baie belangrik is vir ons, dit word al hoe meer belangrik, is dat as ons presteer op die gebied van die studentelewe,
Als je studentenleven vibrant is, om nou weer die woord te gebruiken, als het een creatieve studentenleven is, een aantrekkelijke studentenleven, dan bevorder jy so Afrikaans, denk ons. En hoekom is het belangrijk dat academia hierdie taak moet uitvoeren? Ik denk die eerste ding is, dat is gewoon een sterk behoefte aan Afrikaans, steeds, te midden van alles wat gebeurt, sterk behoefte aan Afrikaanse en universiteitse leven. En dan die tweede ding wat ook genoemd wordt, maar wat ook al reeds genoemd is, academia komt eigenlijk sy verantwoordelijkheid na, jens die gedachte van moedertaalonderrig tot op universiteitsvlak. En ons hoef nie daarover lang te praten, die navorsing bewys dit, onderstreep dit, en Dr. Elof het reeds daarna verwijs. So ons kom ons verantwoordelijkheid na teenoor die plig tot moedertaalonderrig. En dan moet ek net hier het laatste punt ook bijvoegen. Dit is voor ons verschrikkelijk belangrijk. Daar is niet een taal in Zuid-Afrika wat so gepresteer het soos Afrikaans die afgelopen eeuw en meer nie. En ek weet, literaire ouwens, skrywers gaan nou met my verskil, maar die gebied waar ons die meeste gepresteer het in Afrikaans is die feit dat Afrikaans ontwikkel is tot op een hoër graad, tot op die universitaire vlak. En om dit te kon doen, het Afrikaans ongelooflike klomp woordeboeke, woordeskatte vir die onderskeie disciplines ontwikkel. Ons het een vaktaal ontwikkel wat eindelijk onvergelijkbaar is. En ons voel, ons het een verantwoordelijkheid om daar die vaktale oor te dra aan die toekomstige geslachten. Dus dit is misschien een van die heel belangrijkste redes wat ek kan noem. Ek wil vir prof hierdie vraag stel, maar Dr. Elof kan ook daarbij aansluit. Is in die Afrikaanse universiteitscontext, wat onderskei academia van die rest? Ek denk alle universiteiten in Zuid-Afrika en elders roem hulle daarop dat hulle baie sterk presteer op die gebied van onderrig. So, jy kry dit ooral allemaal praat van uitnemende onderrig. Nou, academia is ook verbind tot uitnemende onderrig, die beste moontlike onderrig. Maar dit deel ons met al die andere universiteiten. Wat ons bijvoeg en wat een kenmerk is van die oude universiteiten, ons praat dikwijls van die oude klassieke universiteitswezen, maar wat dikwijls vergeet wordt in vandaag se universitaire leven, is die gedachte van dat academia verbind is tot een leven gewy aan die cultivering van die hoogste idealen van menswees. En dat ons studenten rondom daar die ideale vorm en cultiveer. Ek denk dit is wat ons heel anders te maken as al die andere universiteiten. Wil dokter daarby aansluit? Drie vinnige goedjies. Ek denk dit wat academia reeds doen, en dan twee goed wat hy of sy moet streven. Ek denk wat academia reeds doen, het gee hoop vir Afrikaanse gemeenskap wat tot een mate op hierdie vlak en ander vlakke as vreemdeling in hulle eie land verklaar is. As jong mense sien, ek dink Soltech, die hele suksesverhaal van Soltech, die groot ophef wat in die media gemaakt is oor die Soltech gebouw, dit is dieselfde met academie. Het geef vir die Afrikaanse gemeenskap hoop dat daar een plek is vir ons. Ons het ook een universiteit, ons het technische college, ons het skole, so dit is die eerste. Die tweede wat by prof. Goosen aansluit is kwaliteit. As academie net Afrikaans is, gaan hy gauw leegloop, as hy nie goed is ook nie. Hy moet uitstekend wees, hy moet dus op onderrig. Het is altijd makkelijker, die onderrig is die basis, en daarna die navorsing moet hy uitstekend wees, en daardoor sal hy ook vir Afrikaans sprekende jong mense werkgeleenthede gee, en hulle laat bly in die wonderlike land van ons. En een derde, wat nou glad nie akademisch is nie, maar wat vir my baie belangrijk is dat ons het met die achteruitgang van die Afrikaanse universiteite, het ons ook gesien dat die studentenlewe en die rijke tradities van universiteite, soos Tikkies en Koffsies en Maties en die Pik, het tot niet gegaan. Ek, Dr. Herman is oud Pik, ek dink prof Goosen is oud Koffie, so dit nie teen om hou nie, maar daai goed is weg, en mengsel van wokeness en politieke correctheid het wonderlijke studentenpret, en die herinneringen wat ons van ons studenten daar het, is bezig om te verloor raak, en ek hoop dat academia sy studentenlewe dit weer sal hou vir volgende geslacht, hulle met soveel vreugde en goeie herinneringen kan terugdink aan hulle studenten daar, nie net die hard leer en die sport nie, maar ook die traditie. Ons gaan nou begin om die gesprek af te sluit, en ek denk ons gaan so af van die rij op die bank, ons gee elkeen so 'n minuut, oor wat maak
jou opgewonden oor die idee van academia en die toekomst van academia? Kom ons begin sommer daar by Dr. Eloff. Wel, ek dink die ander twee heren sal jou vir ewig goed sê. Ek sê studente lewe. Maak my opgewonden. Dat my kleinkinders, my kinders is deur, maar my kleinkinders sal daai studente lewe kan beleef in 'n kwaliteit omgeving. Universiteit op zichzelf spreek van 'n toekomsverwagting. Want die universiteit sê dat daar kom nog 'n geslag. Universiteite is instellings wat regtig oor geslagte leef. En die feit dat ons dapper genoeg is om te sê, dat luister, ons sit net eenvoudig hierdie universiteit neer, sit 'n boodskap van hoop vir 'n toekoms wat nog gaan kom, hier, dit spreek dit aan. Maar miskien net so 'n vreemde punt van my, dit is dat die universiteitswese as sodanig, 'n universiteit, is eindelijk een van die grootste prestaties van die, as ek het mag sê, die westerse kultuurwereld, want ons staan maar breedweg wat die universiteite betref binnen in daardie wereld. Dit is die grootste prestatie. Naas miskien die kerk, maar ek dink dit is 'n ongelooflike feit dat daar iets is soos 'n universiteit. En die feit dat so 'n universiteitswereld gekontinueer kan word in en deur akademia, is iets waarop ek self geweldig trots is. En dit is ook in aansluiting by die vorige punt geweldig hoopgewend. Absoluut. Mens mag trots wees. Prof, baie dankie. Dr. Dirk Herman, Dr. Eloff, baie dankie vir julle tyd. In die volgende episode kry ons 'n agter die skerms kykie van die prosesse wat akademia moet volg om nuwe studierigtinge aan te bied. Dit gaan baie insiggewend wees. Sien jou volgende keer.